Goeiedag aan almal. Ek is Luzon van Swift en ons is vandag hier so by Middelwater by die Nasionale se Volkveiling. Ek staan langs aan oom Henny Geldenhuys. Oom is die voormalige voorsitter van hierdie ras. Vertel ons bietjie hoe het vandag se veiling gegaan, as ook wat is die toekoms vir hierdie veiling wat oom nou kan sê? Hi Luzon, dankie. Ja, vandag was die nou ons nasionale veiling. En ons was bietjie, daar's 88 lotte gewees, 25 ramme en in die 60 ooie. Ja, vandag baie goed gegaan. Tot die laaste bod baie goeie prys vir die ooie en goeie pryse vir die ramme. Ons baie dankbaar. Wat dink oom is die toekoms vir hierdie ras? Ja, nee, is definitief nie vertrou ek my laaste veiling nie, maar as voorsitter, ja, en ek dink die nuwe raad ook is sulke dinamiese jong ouens wat nou op is en almal sterk teelers. So ek sien regtig die Suffolk ras is in 'n groot groeifase. So ek kan nie sien dat iets die momentum gaan breek nie en ons vertrou dat dit net so sal aangaan. Maar sterkte vir oom se pad vorentoe en ons hoop ons sien vir oom nog by baie veilings. O, nee, dankie Lizaan en dankie vir julle inset vandag. Ek dink julle het 'n groot impak gehad op ons veiling met baie online. Baie dankie vir oom se tyd.